Haai julle en baie welkom hier so by ons TREFPUNT Pocast. Dit is vir ons verskriklik lekker om julle almal hier so te hê, as jy ons kan sien. Hallo, as jy ons net kan hoor. Hallo, vir jou ook. Ja. Ja, baie welkom aan elkeen van julle. Ons gaan vandag bietjie kyk na gebed en wat ons perspektief op gebed moet wees, want ek dink baie keer het ons die verkeerde perspektief op gebed en ons dink altyd dis ietsie wat ons moet doen net op 'n checklist, maar ek het 'n vers van ons gekry, dis 1 Tessalonisense 5 vanaf vers 16 wat sê: Wees altyd vol blydskap. Praat met die Here elke keer as jy die kans het. Moet nooit moeg word om te bid nie. Hy hoor. Wees heeltyd dankbaar teenoor God, wat ook al met julle gebeur. Dan stap julle op die pad wat God vir julle beplan het, toe julle in Jesus Christus begin glo het. En hierdie vers is vir my so mooi, want dit skep so 'n perspektief van ons moet nooit opgee om te bid nie. Ons moet nooit moeg raak daarvoor nie en ons moet heeltyd met God praat. Dis is 'n constant gesprek wat jy deur jou dag het met hom, wat jy dis nie iets wat noodwendig waar jy hoef te gaan sit en soos vir 'n uur awkwardly met iemand praat wat nie terugpraat nie. Dis heeltyd hierdie gesprek wat jy met God het en hy hoor ons die heeltyd, maak nie saak wat nie. Ek dink baie van ons het soos 'n verkeerde perspektief oor gebed. Soos ek onthou toe ek klein was, ek het gedink, as ek nou amen gesê het, dan is dit nou verby. Dis my gesprek met die Here vir die dag gewees. En dan is daar niks meer na dit nie. En ek onthou hoe sleg ek gevoel het, soos as ek eers die volgende oggend amen gesê het, dan ek soos die Here het my nou net gehoor terwyl ek in my slaap praat. En ek dink dis 'n mindshift wat ons moet maak van, kyk, hy is besig, of ons is besig met hom te praat konstant, heeltyd deur die dag. Maar ek weet vir myself en vir party mense wat na ons kyk, is gebed maar eintlik 'n moeilike ding. Ons vergeet baie keer om te bid, om met hom te gesels. Wat dink jy? Ja, ek dink een van die grootste struggles vir my persoonlik is dat ek baie keer aan die slaap raak terwyl ek bid. So ek het deur 'n stadium gegaan waar ek letterlik elke aand aan die slaap geraak het en ek het so frustreerd geraak met myself want ek wil bid, ek wil met die Here praat, maar ek raak aan die slaap en soos jy is so moeg na jou dag en sodra jy in jou bed klim dan jy net so shut down my. So ek het deur 'n stadium gegaan waar ek soos ek gaan ek met dit wees, ek gaan op en af loop in my kamer terwyl ek bid, dat ek nie aan die slaap raak nie. En soos dit aangegaan het ek net begin besef dat God verstaan. Hy verstaan ons hart en hy verstaan ons is besig. Hy verstaan ons het nie, al wil ons graag, al wil hy hê ons moet graag, ons het nie altyd die tyd om vir 'n halfuur te gaan sit en net by hom te gaan sit en gesels nie. So ek dink vir my perspektief af het ek begin om God te sien in alles wat ek doen, in elke deel van my dag. Soos as ek hier by die werk is, dan as iets my irriteer, dan sê ek gou net vir God ook. En dit hoef nie noodwendig gebed te wees waar jy begin met liewe Here en eindig met amen. Dis net soos halfskiet gebedjies, maar iets 'n bietjie meer persoonlik. Ja, en ek dink dis wat so belangrik maak is om heeltyd connected te bly. Want dis maar eintlik wat gebed is. Dis 'n geselskap wat jy het met die Here. Dis 'n gesprek wat jy het met hom. En soos imagine net gehou, kon nou iemand dit so vir my verduidelik. Verbeel jouself net gehou jy soos gesels net met jou meisie of jou ou in die aande voordat jy gaan slaap, of soos een keer 'n week of so aan. Ek dink die verhouding gaan nie baie goed vaar nie. En dis hoekom die Here vra, soos gesels met my, praat met my, want hy wil juist hê jy moet daai verhouding met hom opbou. Ek love dat jy sê, soos jy het later aan opgestaan en rondgeloop in jou huis, want ons het hierdie perspektief van, my oë moet toe wees, my hande moet saam gesit word. Wat was daai, soos een wat ons geleer het, op my stoeltjie sit ek nou, daai hele ding, en dis nie nodig nie. Solank jy sit en jy, of staan of loop of wat ook al, en jy gesels met hom, daai is gebed, daai is verhouding bou. Ek bedoel, vir my, die lekkerste plek vir my om te bid, is in my kar. Ek sit die radio af en daar so op pad huis toe of op pad werk toe, waar ook al heen ek gaan, dis waar ek met die Here praat, dis waar ek met hom gesels, en dis my persoonlike tyd, en dis waar ek weet, ek is besig om met hom verhouding te bou en so aan. Ja, en ietsie wat ek ook agtergekom het, is baie keer sê ons mense, okay, ek sal vir jou bid, as dit deur 'n moeilike tyd gaan, en ons intensie is daar om vir hulle te bid. Maar teen die tyd wat jy aan die aand kom, of van die oggend wanneer jy wakker word, wanneer ook al jou gebedtyd is, dan het jy 10 en al weer van dit vergeet. So, baie keer het ek myself vol gekry wat iemand my vra om vir hulle te bid, en dan sê ek soos, okay, maar kan ek nou vir jou bid? Ek is so bang. So, ek dink ons is baie bang om vir mense ook te bid, op die spot. So, vir my het ek persoonlik 'n challenge gemaak om dadelik op die spot, as ek aan iets dink, want baie keer is jy besig om te werk, of jy is besig met 'n gesprek met iemand en jy dink aan iets waarvoor jy moet bid, of jy dink aan, of iets gebeur dalk in jou dag en jy moet vir God dankie sê daarvoor, maar in die aand het jy alweer vergeet daarvan.
So ek het 'n punt nog aan begin maak om direk op die spot. Soos, baie keer het ek al verby iemand se huis gery waar daar 'n ambulans staan. Nou, soos ek weet glad nie eers wat die situasie is nie, maar ek vat net 'n oomblik en ek sê net vir God om soos wees net met hulle of by 'n ongelukstoneel. Verstaan net. En so gaan jy begin in 'n roetine inraak dat dit raak so deel van jou dag dat jy kan nie sonder dit gaan nie. Dit gaan vir jou weird wees om nie met God te praat hierdie 'n dag nie. Ja. En ek wil eintlik afsluit met hierdie. Ek dink 'n tip wat ons vir mense kan gee. As jy sukkel met gebed of as jy voel soos gebed werk net nie. Jou gebed het net nie krag nie of dit dra net nie regtig soos enige weight nie. Ietsie wat ek geleer het uit 'n fliek uit wat ek reg teruggekyk, ek glad nie die naam onthou nie. Is om 'n prayer journal te hou. Is om jou gebede te gaan neerskryf in 'n boek, kort sinne, net min of meer waarvoor jy gebid het en om net terug te gaan en te gaan reflekteer op hierdie gebede, sê nou maar 'n jaar later. Ek weet ek het dit ook baie gedoen net toe ek tot bekering gekom het en soos 90% van daai gebede wat ek gebid het daarso, het die Here geantwoord. En ek dink dit het vir my net kom bewys wat se krag het gebed, eerstens. En soos hoe die Here eintlik vir my luister en hoe hy daarso by my is. En dit het my geforseer om soos te konsentreer op dit wat ek bid en dat ek nie net 'n knop chol soos net bid nie. So ek wil daar vir jou, as jy sukkel met gebed of as jy soos wat ons gesê het, soos jy weet jou gedagtes dwaal bietjie, maybe skryf vir jou in 'n prayer journal of something soos dit en sien of dit jou dalk nie help nie, want ek kan jou beloof dat gebed krag het. Ietsie soos persoonlik, ek onthou een keer waar ons gaan kamp het en die storms soos was woes, ek tog ons tent gaan wegvaai en letterlik ons het net gebid vir die storm om stil te raak soos wat Jesus het in die Bybel en die storms het stil gestaan en dalk ietsie soos klein, maar dit het vir my regtig bewys dat die Here konstant besig is om te luister en hy's daarso. So ja, wil jy nie dalk hierdie challenge opneem om meer gereeld te bid en meer in dit in te klim nie? Ja, en ek dink vir my persoonlik is gebed iets so belangrik want selfs Jesus het so baie tyd in gebed spandeer met die Vader en hy het so baie homself gaan versterk in gebed. En ons sukkel en ek weet dit is moeilik vir ons, maar ons moet besef dat Jesus was 100% mens ook. So ek dink dit was vir hom ook 'n challenge, maar sodra jy in die dissipline van dit inkom, gaan dit vir jou iets wees wat jou dag eintlik beter maak. Dit gaan nie vir jou 'n slep wees en ietsie wees wat jy sukkel om uit te kom nie, maar dit gaan vir jou iets wees waarna jy uitsien. Ja. So daar waar jy is, wil ek jou graag challenge om gebed so deel te maak van jou daaglikse lewe, dat jy dit nie meer sien as ietsie wat jy moet doen elke dag en vir 'n halfuur gaan sit en met God praat en jy weet nie regtig of hy jou hoor nie. Partykeer wil jy jou kop by die venster uitdruk want jy voel jou gewere gaan teen die dak vas. Waar ook al jy is, wil jy nie net bietjie begin om gebed deel te maak van jou lewe, dat dit so deel is van jou elke dag se lewe dat jy hierdie gesprek konstant met God het nie. So daar waar jy is, wil jy nie graag net jou oë te maak hier dat ons dit vir jou kan bid asseblief. Ons uit die oë. Almagtige Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het dat ons by u voete kan kom sit en net weet dat u besig is om te luister. Here, ons glo dat hierdie woorde wat ons nou spreek krag het, want ons is besig om met die koning bo alle konings, die skepper van die heelal te praat, Here. Dankie dat u hart so goed is vir ons. Dankie dat u ons liefhet en dat u ons nooit alleen los nie. Dankie dat ons kan vrede vind in die feit dat wanneer ons aan die deur klop, is u reg om oop te maak en wanneer ons vra, dat u altyd sal antwoord en dat wanneer ons soek, sal ons u altyd kry. U is 'n amazing God, u is 'n liefdevolle God. En ons kan net nie help om net dankie te sê nie. Ons bid vir elke persoon daar buite wat alleen voel, wat voel hulle voel nie meer u presence nie. Mag u jouself weer aan hulle openbaar. Maak hulle harte sensitief vir u Gees, asseblief, Here. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. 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 Baie dankie dat julle by ons ingeskakel het. Was vir ons verskriklik lekker geweest. So ja, ons sien jou weer volgende keer. Lekker af verder. Bye.